Julle ken daai gevoel as 'n mens nou iets geëet het. Die ou mense het so graag gesê jy dit geëet en dit het nou glad nie met jou geakkordeer nie. Jy nou 'n ding geëet het wat nie met jou geakkordeer het nie en jou maag pyn. Maagkrampe en is nog nie diarree nie, maar jy voel regtig jou maag. Dan is hierdie ou plantjie groen amara. Dis nou jou dopa. Nou mense wat Lennon's medisyne ken, sal ken. Jy kry hom in 'n botteltjie op groen amara. Nou die wonderwerk van groen amara is jy kan hom in jou tuin plant. En as jy een plantjie het, is jy binne 2 seisoene 40. So jy kan lekker uitdeel. En dis my altyd so lekker van tuinkrye as jou plantjie meer maak, dat jy vir jou buurvrou kan sê, hoor die plant om in jou eie tuin as jou maagpyn, drink hom so. Maar hy is sleg, hy is vreeslik bitter. En as jy nou, jy maak nie liter van hom aan nie. Jy vat byvoorbeeld, ek sal nou van hierdie bietjie, sal ek dit vat. En ek dit, sterk so. Hy is baie, nog 'n bietjie minder oom. Ok, so gaan ek hom vat, daar is hy. Dit gaan ek nou op 'n koppie gooi wat 'n kookwater ingooi. En dan jou eerste slikkie wat jy vat, moet jy hom sommer sterk lou vat. Nou nie dat hy brand nie, maar lou. Dan vat jy jou eerste slikkie en slik maar vinnig. En dan, hierso so 2-3 ure later, jou tweede slikkie, en dan so 3-4 ure later, jou laaste slikkie. En as jy nou nog môre, dis baie min dat die mense maag na die groen amara gedrink het, nog altyd pyn. Maar as hy nou môre nog nie lekker is nie, of het nou bietjie begin met diarree of iets, dan maak jy weer vir jou, soos die oom altyd praat, jy maak vir jou nog 'n stap aan. Weer soveel, gooi die kookwater op en drink hom so sterk lou as moontlik. En afgesien nou van maagpyn wat nou, as jy nou iets geëet het wat nou nie met jou akkordeer nie, is die maag ook dit wat jy nie kan emosioneel verteer wat met jou gebeur. Jy het gaan uit eet saam met 'n mens wat met jou naar was. My maagpyn sommer, wie sonder, ek kon net fyn aartappel geëet het en na pyn my maag. Dan is die kruie werk, moes nou nie net op fisiese vlak nie, maar ook op emosionele vlak. So as jou maag nou verby die fisiese pyn en jy dink, dan help dit partykeer om net, jy hoef nou nie vir ure te gaan stil sit na oor te dink nie. Word so 'n bietjie stil en dink net, hy maar daai mense het my mos lelik gesê. Dan kan 'n mens die ding verwerk en sê, ag, ek gaan my nou nie steer nie, of ek gaan moet gaan sê, hoe het jy my dan nou gesê, dat 'n mens dit 'n bietjie beter verwerk, dat jou ingewande, want dis waar al ons siektes begin in die dermkanaal. En jou groen amara is die vinnigste manier om die maagpyn in te breek ook. Ja, wanneer het nodig is, wanneer jy voel, daar is nou jou maag, is hy lekker, jou derms, hy het so knoop, kramp. Of hy kramp, of hy kry so steke in hom in. En as hy so gesteke kry, as jy hom gedrink, dan voel jy dit bedaar so 'n bietjie. Aan die einde daarvan, as jy vir jou kon kry, voel jy nie, maar ek kan hom amper my voorlyf optel. En gelijk by jou voorlijf optel, kan jy sê nie, maar ek gaan nog maar een beetje vat. Alles is sleg. Maar ek hou die geloof dat jy moet binnen bly. En is nie paar minuten nie, dan weet jy nie, jy te mag het. Die mens het mis eindelijk een rechte pensie, jy het mis net die dik derms wat die mens het. En dat jy een klein pensie wat binnen is, binnen wat die ding is, moet nou afkrap. Die voedsel wat jy eet. Nou pak jy miskien baie daar, en as daai dinges kom en jy drink groen amara, dan was jy weer daai plekjes mooi skoon. En dan voel jy daai narheid wat jy al uitkry, hy is ook weg van jou af. Dan voel jy mis tevrede, ek is nou alright. Ja,